1 Petrus 2 vers 15 sê dit is die wil van God dat julle deur goed te doen 'n einde sal maak aan die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat. Wat is God se volmaakte wil vir my lewe? Baie gelowiges soek angstig die antwoord op daardie vraag en is bekommerd dat hulle dit op een of ander manier kan mis. Hierdie eenvoudige waarheid maak ons vry. Wanneer ons die algemene wil van God vervul, sal hy vir ons die spesifieke wil wys wat hy vir elkeen van ons het. Terwyl sommige van ons Bybelhelde dramatiese oomblikke van verligting beleef het, is God se wil meer dikwels 'n geleidelike openbaring terwyl ons in gehoorsaamheid wandel. Kyk bietjie na Petrus en Johannes in Handelinge 3. Hulle was besig om die algemene wil van God te vervul toe hulle by ander gelowiges aangesluit het vir aanbidding en gebed. Terwyl hulle deur die tempelpoort gestap het, het God egter hulle aandag gefestig op 'n krepeel man wat om almoses smeek. Hy het hulle op 'n spesifieke, spesiale opdrag gestuur wat een man se lewe vir altyd sou verander. God se algemene wil vir ons is om in elke situasie dankie te sê, om sonder ophou te bid, om sy woord in ons harte te verberg en om waardig ons heilige roeping te lewe. Dit is die voorbereiding, die oefenterrein vir die spesifieke wil van God. Soos ons in sy algemene wil wandel, kan ons goddelike ompaaie verwag soos God sy spesifieke wil een tree op 'n slag openbaar. Elke dag word 'n groot avontuur. Watter buitengewone uitdaging het hy dalk op vandag se kalender vir jou geskryf? Abba Vader, dankie Here. Dankie dat ons weet ons hoef net in u algemene wil te wandel. En so sal u vir ons wys wat u spesifieke wil vir ons is. Ons loof u, ons prys u en ons eer u in Jesus se naam. Amen.